Vanoggend, soos hier so by die Augrabies Lodge and Camping Site waar ons oornag het. Ons het al omtrent 2000 km in die laaste week gedoen op die ou lady. Maar ek wil vir julle vertel van hierdie skaapvelletjie waarmee ek die laaste 2000 km ry. En dit is 'n absolute game changer. Gewoonlik kon my sitvlak so 400, 500 km op 'n dag gemaklik doen. Gister het ons 'n 700 km rit ingehaat en alhoewel ander dele van die lyf seer en ongemaklik raak, het die sitvlak op hierdie skaapvelletjie net geen probleme gehad nie. Niks seer nie, niks ongemak, niks lamheid nie. Hy's lekker dik. Die skaapvelletjie, hy sit regtig baie sag en gemaklik. Dis nou maar net jammer dat Lala nie ook al enetjie het nie. Die strappies kom lekker stewig onder die sitplek deur vas. Hy pas perfek volgens die sitplek gemaak. En ja, dankie Op Vakansie Boerdery vir hierdie goeie kwaliteit met produk wat julle vir my gestuur het om uit te toets en te probeer. Ek sal dit definitief aanbeveel. Ek het gedink hy sal al begin plat sit en ongemaklik sit na so lank rit, maar nog niks nie. So, ons sien uit om die res van die pad, volgende 1000 of so kilometer, met hom te doen. En dankie CJ van Op Vakansie Boerdery. Ondersteun hom met hierdie skaapvelletjies wat hy maak vir motorfiets sitplekke. En dan het hy ook nog 'n hele winkel vol ander dinge. Kyk, volg die skakel wat hieronder sal wees. Glo hy sal dit gebruik, hierdie videoetjie met 'n skakel. En ja, gaan groot. Hou die rubber onder.